Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Hoor net hierdie vers in 2 Korintiërs 2 vers 15. Paulus wat hier skryf, hy sê ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Ek stap nou die dag in 'n vertrek in en ek raak bewus van die lekkerste reuk, 'n geur, so tintelende, vars, effens soeterige geur. Dit ruik vir my te lekker en ek dadelik wonder ek, is daar iewers 'n lekker ruikers wat brand of is daar iemand wat iets gespuit het? Toe besef ek nee. Voor my was hier iemand gewees, weet tot vandag toe nie wie dit was nie, maar iemand was daar wat 'n parfuum gedra het wat so lekker ruik. En dit was my die wonderlikste voorbeeld. Nou daai persoon het deur die vertrek gewandel en die persoon self is nie meer daar nie, maar die geur wat daai persoon agtergelaat het, is 'n geur van oeh, dit ruik so lekker. En dit het natuurlik dadelik vir my aan die dink laat sit en laat dink aan hierdie vers wat ons gelees het. Want dit is so. Ons stap deur die lewe en of ons dit wil weet en of ons dit nie wil weet nie, ons versprei 'n geur. 'n Heerlike geur aan die een kant of aan die ander kant kan dit 'n seermaak geur wees. Bietjie van 'n selfsugtige geur, 'n afbreekgeur wat ons versprei. Die vraag is, mag ek dit so sê, wat ruik mense as ek as kind van God deur hulle lewe stap? En ek dink almal van ons sal dalk sê ek wil graag hê mense moet in my omgewing wees en dan sê, "Sjoe, jy ruik lekker. Jy ruik soos Jesus." Sal dit nie wonderlik wees as al Jesus se kinders soos hy, en julle hoor nou, ruik nie, hom versprei nie, sy geur versprei nie? Die vraag is, hoe kry ons dit in die praktyk van die lewe reg? Hoe kry ons dit reg om die geur van Jesus te versprei? 'n Stukkie raad wat ons kry hierso in Lukas 6 vers 31. Daar staan: "Behandel ander mense soos julle self behandel wil word." Ek het 'n vermoede dat as ons hierdie raad uit die woord uitvat en sê ek gaan van nou af mense op 'n manier behandel soos wat ek behandel word of wil word, dan gaan ons 'n geur versprei wat baie, baie, baie duidelik 'n Jesus geur is. Want jy sien, as ek met mense praat, met my woorde natuurlik, as ek met mense praat en ek praat op so 'n manier soos wat ek wil hê mense moet met my praat, dan klink dit mos nou anders. Ek wil graag hê mense moet met my praat Jesus woorde, opbouende woorde, woorde van bemoediging, woorde van vergifnis partykeer, woorde van genade, woorde van liefde, woorde van omgee. Dis die woorde wat ons wil hê mense moet met ons praat. So dis die woorde wat ons moet praat. So dink 'n bietjie aan die geur wat versprei word deur die woorde wat jy praat. Selfs met jou dade. Ons wil hê mense moet deur ons dade iets van Jesus beleef. So mag ek en jy vandag vir mekaar vra: Hoe ruik ons? Watter geur versprei ons deur ons woorde en deur ons dade? Is dit 'n geur wat sê, "Sjoe, jy ruik lekker. Jy ruik soos Jesus"? 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.